Patrick, nou wil ons aangaan na dreineerdigtheid en dit is nou die maklike deel. Dreineerdigtheid. Al wat jy moet weet is die hoë dreineerdigtheid en die lae dreineerdigtheid. Jy moet dit kan herken. Nou as jy kyk na hierdie diagram, dan is dit mos nou maklik om te sien, maar wag 'n bietjie man, hier is mos meer die stroom, hulle is digter, hulle is nader aan mekaar en as ons vergelyk met hom, dan sien ons onmiddellik hier's minder en verder van mekaar. Hoë dreineerdigtheid en lae dreineerdigtheid. Maar nou hoekom? En dis die belangrike ding, Matrix, jy moet weet, hoekom kry ons 'n hoë dreineerdigtheid daar, en hoekom kry ons 'n lae dreineerdigtheid hier? Kom ons kyk net gou na wat is die bepalende faktore. Heel eersens, hierdie deel van die rivier sal 'n hoër reënval kry. Dis jy hoekom jy meer strome daar kry. Dis 'n harde gesteente, dis nou interessant. Wanneer jy 'n harde gesteente kry, beteken dat die water kan nie binnen die aarde insypel nie. Die gevolg is die water bly bo op die aarde en die vorm stroompies en daarom kry jy 'n hoë dreineerdigtheid. Jy het 'n steil helling wat jy hier het. Jy het 'n min plante groei, min infiltrasie. Hy koppel eintlik aan die harde gesteentes daar. Dit is die redes vir 'n hoë dreineerdigtheid. Nou as jy kyk na die lae dreineerdigtheid, dan gaan jy sien maar gats, dis mos nou maklik man. Want die een is net maar die teenoorgestelde as die ander ene. Waarvoor moet ek die ander een ook leer, as ek die een ken, ken ek die ander een, kyk mooi, hier kry jy een hoë reënval, by die lae dreineerdigtheid, natuurlik sy lae reënval kry, kyk aan minder riviere, sagter gesteentes, wat kan gebeur, die water kan insypel in die aarde, en geleidelike helling, baie plante groei, min infiltrasie, so as jy kyk dis na hierdie goed, sy sien hoe makkelijk dit is, om die verskillende dreineerdigthede nooit eintlik vast te stel, baie eenvoudig, sorg dat jy vir hom baie maklik onder die knie kan kry.